Goeiemôre. Ons streef in Genesis 3. Hier by vers 23-22, 'n wonderlike verhaal. Ons lees daar van 'n man met die naam van Henog. Henog het 365 jaar oud geword. Ons lees dat hy welbehaaglik was vir God en dat hy God se goedkeuring weggedra het. In die Engelse vertaling lees ons Genesis 3 vers 23 as volg. Henog walked faithfully with God, and then he was no more, because God took him away. Henog het nie gesterf nie, maar God het hom weggeneem. Om te wandel is bietjie anders as om hastig te stap om by iemand uit te kom. Dis anders as jy oefen en jy stap op 'n stapmasjien, 'n trapmasjien of jy stap buite in die straat. Maar wandel gee vir ons die beeld van rustige water of 'n park waar jy en iemand saam met jou rustig loop of ergens heen stap. Dit is soos twee mense wat lekker gesels, maar ook net stilte ervaar en vrede ervaar en net saam wandel. Kan ons vanoggend hierdie getuienis met mekaar deel? Om te sê dat my lewe spreek daarvan dat ek met God wandel. Dit beteken nie dat ek soos ander is nie. Dit beteken nie dat my gebedslewe noodwendig dieselfde as almal se kan wees nie. Maar dit beteken dat ek dinge op 'n sekere manier anders doen. Vir Henog was dit sy hele lewe om God te dien en 'n verhouding met die Here te lewe. As ek en jy met die Here wil wandel, impliseer dit 'n daaglike stap saam met die Here. Deuteronomium 8 vers 6. Gehoorsaam die gebooie van die Here jou God deur op sy paaie te loop en hom te eer. Sommige mense se hele wandel met die Here gaan oor 1.5 uur op 'n Sondagoggend of 'n uur of 2 in die week wat in God se teenwoordigheid deurgebring word. Maar die Here wil ons graag op 'n plek vind waar ons, soos ons gister gesê het, so naby aan hom is dat ons ervaar die Here wandel saam met hom. Dan kan ons ook op 'n plek kom waar wanneer die see voor ons kom, dat ons saam met Jesus op die water kan loop. Dit beteken dat ons geloof ons deurdra in die storms, omdat ons weet, die Here het beloof, niemand sal jou uit my hand ruk nie. As ek dus met die Here wandel, is die storms ondergeskik aan hom wat my aan die hand gevind het. Mag daar van my lewe gesê word, nie dat ek die pastoor van Herlewingsentrum was nie, maar dat het Tarsius van 'n berg was, 'n man wat met God gewandel het. Here, gee vir ons genade, om selfs ten spyte van watter werk of watter werksomstandigheid ons ook al is, elke dag die teenwoordigheid van die Here te ervaar en te beleef, en dat ander om ons daar die aangename geur van Christus in ons woorde, ons optrede en ons reaksie sal sien. In Jesus' naam. Amen.